Morris. Yes, Bushman, wat zie jij als? Ek is in my moer. Gestaand het ek ram en kook gesuip om die einde van die alcoholband te vier, en vanoggend word ek op die bladdie kombuisvloer wakker. Klink vir my asof jy 'n baba las het. Miskien moet jy probeer om 'n liedjie te skryf. As jy op ander dinge fokus, sal jy miskien beter voel. Ok, dis reg so, dankie. Laat jou, wat jou gaan ons doen? Wat jou gaan ons doen? Ons het niks om te doen. Dus lockdown, wat hel gaan ons doen? Wat hel gaan ons doen? Ons het niks om te doen. Dit begin met 'n babelas. Vanoggend is ek in my moer en nou weet ek nie meer wat die hel om te doen nie. Soos 'n plastiek sak waai ek my lewe lank met die wind van voor. Niemand gee om nie, verlas of ek gaan verdrink. My hele lewe lank met die wind van voor. Hierdie babbelas het my opgemors vandaag. Waar is al die goeie dag? Blitzes! Shit! Ek het 'n goeie song gehad nou. Opgemaak strek gegaan en het nog ons flipping goed geklink. En nou sit weg, net so. Ah, nou is my blerrie kop ook seer. Dom. Ek is niks oor nie. Flippin' hell, hoekom moet mense altyd leeggoed terugsit in die kaste? Texas, wat die hel doen ek nou? Hier is Karis, en hier is Soetkuis. Hier kan ons hier maar inkomsten. Yes, dankie. Liks, wat het ek myself nou weer ingelaat? Frikkie, het jy recht toe besluit om op my vandag te genooi, saam gelees soos jou baba jas in 'n jak draag. Ok, en hoe gaan ons dit doen? Is jy mal? Ek voel klaar so stout en nou moet ek nog sy. Trust me bro, you can never have a hangover if you are drunk all the time. Wat's nog hier binnen in die klas? Een shot glas. Twee shot glas. Oké, wel, obviously ons drie van ons maar. Een derde shot glas? Nou push jy dit drie keer. Vier shot glasse? Wel, dis moet toch mededeelsaam wees. Vijf blikses. Ses, sewe en agt. Hierdie man weet wat hy doen. Thank you.
Ik denk die vodka is best om sy trick te doen. Kom sê gaf hier in die keer shot. Ek rik jou masker af en ek spoeg in jou gezicht. Virus moet verspreiden, is wat ik wil verrug. Ik zei je cent is rijk, soos een horloge. Dis vlucht en ziek, maar ik heb geen drieke nie. Nai, nai, ek is ziek, nai. Je spijt, en dan gaan ons draai. Nai, nai, ek is ziek, nai. Je spijt, en dan gaan ons draai. Kan nie op een hoes nie, hulle sê ek doen en doos. Die oe knap om my jaag, ek stier om in sy moe. Ek mag my bek oop in die gril, dit so te woes. Poester hoe daar juist in jou. Jesus, Karis, ek voel nou sommer baie beter. Dankie, hoe kan ek jou terugbetaal? Kan ek as jy die nieuwe whipsanger weer sing met Ben, asjeblief? Jesus, ek weet nie so lekker. Frik 13 was nog altyd een one man band. Kan ek jy asjeblief al die sien? Okay. Ja, jy kan seker een beat. Oké, so ek gaan vir jou een beat gee. En dan wees jy my wat jy kan doen. Oké? Ja, 1, 2, 3. Sy verdien het nie, sy wees al sterren vir my. Sy wees al sterren vir my. Sy verdien het nie. Check modder en dan moet sy in. Oké, stop. Wat de hel? Ja, dit het jou goed gedoen. Nee, dit is flipping weer. Jy moet nou gaan. Luxus, hoekom mors ek altyd al my vriendskappe so? Eers sakkie. En toe jou bear. En nou Karis. Te dink volgende maand moet ek terug school toe gaan. En dan sit ek sonder enige vriende. Ek weet nie hoe ek gaan koop nie. Jesse, ter school toe. Ek was dan lang plaas daar gewees. Ek kan nie wacht om vir jou vrouw te sien. Jy weet, van het ek by die schoolse dieren ingestap het, het sy nog altyd dit haar werk gemaakt om haar verpligtinge as onderwijzer uit te breid, tot op een vlak waar sy eindelijk ook een verkeersbeamte is in die gang. Jesse, dit gaan nou seker baie erger wees as nou weer terug is by die school, want ek het by ander skole gesien wat al klaar voor my school wil gemaakt het, dat hulle maak het so dat jy net in sekere dele van die gange of trappe mag gebruik, afhangende van of jy op of af gaan. Jesse, ek weet jy veel minder gaan nou weer soos een gaaddag daar staan. En die flippend maskers. Jesse, ek het nog altyd een probleem gehad met acne, maar die maskers maak jy dit 100 keer erger. Hulle noem het maskne. Damn, dan is daar natuurlijk jy die junior seens badkamer. Of kan ek na begin om met die jewelkamer te noem? Jesse, ek in die inslag was daar so'n moerse lang rij gewees van jewelers wat buiten die een cubicle te staan. Nou die cubicle was gesluit gewees. En toe hulle uitgevind het dat die cubicle net gesluit was vir iemand wat wees was om een nummer 2 te vat. Jesse, toe hulle dan op hom getoond het. Want hoekom sal nie dat die toilet gebruik om te bolle, want het eindelijk net daar is om te jewel. Ek moet seker begin recht maak vir school. Thank you.